Ons gaan nou praat oor Trapnet. Ek weet nie wat dit is nie. Ons gaan nou uitvind. En as Marius Opperman, hy is die eienaar van Trio Events en organiseerder van Trapnet, en natuurlik ken almal vir Breyton Paulse, oud Springbok, rugbyspeler en handelsmerk ambassadeur van Trapnet. Menere, goeiemôre. Môre Dawie. Môre Kom Dawie. ons begin by jou, Marius. Wat se ding? Hierdie ding, wat is dit nou eintlik en hoekom het jy besluit om hierdie ding nou aan te pak? Wat gaan nie aan? Dawie, ons het na een van die Cape Town Cycle Tours in die Kaap gaan kyk na die statistiek oor die deelnemers en tot ons verbasing agtergekom dat tussen 50 en 60% van die deelnemers is Afrikaans sprekend om hier te begin. Wow. En dit het vir my en Libby Opperman, my vernoot, genoop om na Karen Meyering toe te kom by Kyknet. En dis ek kyk, hierso is 'n great geleentheid. En tweedens natuurlik fietsry, wat die snelgroeiendste sportsoort in Suid-Afrika is, wat in gesinsverband en familieverband aangebied kan word, soos jy self sal weet. Jy weet, want dis kompeterend, maar dis ook goeie kameraderie, jy weet, daai tipe van ding, en dan 'n gesonde leefstyl. En Pretoria het nie so iets nie. So dit was maar die hoofgedagte agter dit, en dit is waar die saadjie geplant was. Okay, Breyton, jy's nou die brand ambassador, nee, van Trapnet. Maar ek meen, jy almal weet jy's 'n rugbyspeler gewees en jy's 'n krangige golfspeler ook, en nou is jy deesdae vreeslike fietsryer ook. Waar kom hierdie belangstelling van fietsry nou eintlik vandaan? Ja, Dawie, dit alles begin laas jaar by 'n tipe van 'n ek dare jou en jy dare my met maatjies. En toe kom ek agter maar, sjoe, ek het heeltemal laaste gekom met my pelle. En toe is ek like, sjoe, van hierdie manne, jy weet, redelik vetjies om die maan so. Hulle klop my en toe dog ek nee, hier moet ek iets begin. En ek was bly ek het toe begin, want toe, jy weet, dit fietsry het nou 'n leefstyl gehad in my wêreld, en deesdae as jy nie amper sê fietsry nie, dan mis jy uit, en mense daar buite wat miskien dink dis moeilik. Ja, dit kan dalk 'n duursport word soms, maar wat dink is moeilik, is glad nie so moeilik nie. As jy eers begin het en jy kom in die ding en jy begin die kameraderie, jy begin mense ontmoet, dis eintlik fantasties, en ek bedoel, jy het nou onlangs natuurlik teen Jan Harm verloor op die eie Eysterman. Ag, okay, so. man. Thanks, Jy weet, daai tipe ding, so die daarvoor. kompetisie is ook lekker. Ek het hom weggery met die Is jy fiets. seker? Nie seker, ek het hom Hoe het jy? weggery. Okay, maar dis net regstel. Ja, right. Maar dis ongelooflike gees, kameraderie, en jy ontmoet soveel lekker mense in fietsry, ja. Maar as ek maar nie verder met hom praat, as ek gaan verder met jou gesels. Sê my 'n bietjie, wat kan mense verwag by hierdie Trapnet? Ek meen, julle sê dit is nou, waar gaan dit plaasvind in Swan? Dit is vir familie en vir gesinne. Wat kan Dis mense reg. verwag? Gebeur daar? Kom ek begin deur te sê dis 'n naweekgeleentheid met 'n klomp elemente in. So dit is van 20 tot 22 Julie by Supersport Park in Centurion. Die hoogtepunt en natuurlik om na uit te sien is die Sondag die 22ste, waar Breytie baie betrokke is met die 100 km fietsrygeleentheid. Wat ons die roete wag ons nog vir finale bevestiging, maar dit sal in die Pretoria Bronkhorstspruit tipe Ons sal area baie wees. baie baie plat wees, Dawie, so jy kan ook kom. Ja, ons maak voorsiening. Jy maak voorsiening vir ouens soos Dit te moeilik maak nie. Maar daarmee saam in dieselfde asem sê ek dit is 'n familie- en gesinsgeleentheid. So ons het 'n Trapnet Junior geleentheid ook die Saterdag in die stadion. Dis min of meer so 1 1.5 3 km, 5 km. O, dis Ons noem dit 'n push event waar die ouers saam met die kinders kan inskryf, jy weet, en saam met hulle stap toe. en ry en daai tipe van goede. En dan natuurlik het ons 'n bietjie musiek op die verhoog, maar dis nie 'n musiekfees nie. Dit wil ek baie duidelik stel. Ons het 'n Toks en Chops regstreekse uitsending die Vrydag aand. En dan is daar 'n expo op die veld wat van die Vrydag tot die Sondag toe gaan en wat maar gaan leefstyl, nutrition, fietsry, fiksheid, daai tipe van ding wat ons gaan aanbied, en dan kyk net se sepie sterre wat 'n bietjie spin-a-thon gaan doen en moontlik die publiek uitdaag, jy weet, alles fun and games, maar alles basies in die naam van 'n gesonde leefstyl waar fietsry die boot toon voer. Okay, Breyton, net baie vinnig. Wat sou advies het jy vir mense om hierdie sport te begin? Ja, dit kan 'n passie word van jou. Ek het net besef ek is so mal op fiets tot ek begin het nie. So hoe gouer jy jou fiets kry natuurlik, daar's natuurlik baie goedkoper fietsse op die mark om te begin, en as dit jou gebyt het om wat, gaan jy begin 'n duur fietsse koop, en dit is wonderlik. Dit is goed vir leefstyl, dis goed vir gesondheid en wellness, soos die Engelsman sê, en dis iets waar jy kan ingroei en ook baie mense betrokke kry. Een woord, hoe kry mens meer inligting? www.trapnet.co.za. Meneer, baie dankie. Dankie, Dawie. Marius Opperman, Breyton Paulse, en dankie vir die gawe woorde wat jy oor my het. Ja, kan ek vir jou sê. Ja.